Goeie broers en sisters, vrijdagochtend die 8 oktober, ons groet mekaar in die mooie naam van Jesus die Christus. Die hele week is ons bezig met die thema van bitterheid. Ons het vir mekaar gesê, bitterheid leidt tot selfregverdiging, selfregverdiging tot veroordeling. Veroordeling bring die emosie van wraakgedagtes en wraakgedagtes loop op die einde van die dag noodwendig oor in geweld. Het sy verbaal, het sy net in jou gedagtes of selfs so ver as fysies. En dan sê ons vandag vir mekaar, die laaste effek wat bitterheid op jou gees het, is dit bring by jou een stuk ongelukkigheid. En mens sal nou dink, maar omdat ek verbitterd is, moet ek aan hierdie emosie van verbitterheid aandag gee en dit gaan vir my gelukkig maak. Maar dit is net mooi die teendeel. Want uit hierdie bitterheid het ons vir mekaar gesê, kom daar op die einde van die dag wraak. En wraak mag vir die oomblik satisfaksie bring. Maar dit hou geen blijvende geluk in nie. Dit bring in jou en in my een gevoel van onvergenoegdheid van die gees. En dit bring jou onder die veroordeling van God nie waar nie. Vir die kind van God is hierdie een geweldige sonde. En dit sal vir hom uiteindelik die toorn van God op die hals haal. Omdat hierdie handeling van bitterheid, wraak, teen die wil van God is, en altyd deur die duivel geïnspireer is, bring dit 'n diepe ongelukkigheid in die hart van die kind van die Here. Daarom sê ons vandag vir mekaar, om toe te laat dat bitterheid vastrap plek in jou hart kry, in jou lewe kry, in jou gees kry, het een groot negatiewe gevolg. Die uiteinde, wanneer hier die bose sirkel sy sirkel voltooi het, is dat jy en ek in 'n staat van diep ongelukkigheid gedompel word. En dit is precies waar die bose ons wil hê. Hoekom? Want bitterheid is teen die wil van God. En dit sal altyd deur die duivel geïnspireer word. En omdat dit teen Gods wil is, kan dit my en jou nie gelukkig maak nie. En hoe aaklig om nie ongelukkig as Christen te wees nie, as gelowige te wees nie. Daarom, broers en susters, om bitterheid in jou lewe toe te laat, is net nie die moeite werd nie. Mag jy en ek opnie dan, op hierdie Vrydag en oor die naweek, voor die Here stil raak. Here, wil u kom en u emosies van bitterheid, van ja, selfregverdiging en veroordeling en wraak en geweld, Here, uit my hart uit en uit my gees uit, kom verwyder. Maak die roep na hierdie selfregverdiging, veroordeling, wraak en geweld in my stil. Here, want ek wil nie van u verwyderd wees nie. Here, ek en almal om my wil in die wil wees. Here, ons wil gelukkig in u en saam met u elke dag leef. Here, hoor ons hart, hoor ons gees, hoor ons gebede, en daar waar ons te swak is, Here, snel ons hulp. Dit vra ons, bid ons, glo ons, bely ons, in die naam bo alle ander, in die naam van ons Here Jesus, hy wat vergifnis voorop kom stel. Aan hom die lof, die eer en die heerlikheid en die aanbidding. Amen.